Peer van die Kerk. Veldblomme. Hierdie is 'n keur van gedigte geskryf deur Peer van die Kerk, gelees deur Margaret Bennett. Die sleutel. In hierdie seisoen skenk ek vir jou 'n sleutel vir die deure wat jy moet oopsluit om jou lewe te ontvou. Dis 'n eenvoud sleutel. Een na iemand se hart, en jy moet daarmee jou eie mens wees eers ingaan. Die sleutel kom met tyd. Binne sy draai is daar baie wysheid, soos jy kan sien, roes en met foute afgesluit. Die blom is liefde en daarmee saam wat hoop dat jy insig sal omarm en dat jy lesse reeds geleer met jou sleutel sal eer. In hierdie seisoen skenk ek vir jou 'n sleutel, een waarmee tyd kan skryf oor mense aardse verblyf. Dit was die sleutel. Reise. Na nog 'n dag se ure vol dinge en mense, het elkeen 'n vredesreis nodig. 'n Reis na iewers. Net jy en jy alleen. Jy kan kies waarheen. Jy kan kies na wat en wie. Jy kan kies na wat vir jou vrede bring en dit wat is wat seën. Maar reis sal jy reis, na iewers en na iets, na iemand of na niks, saam of alleen. Ek reis na jou toe. Hierdie is my vaart. Dit is wat ek vir jou wil bring. Al hierdie lelies in volle blom, vir jou en net vir jou alleen. Liefdesgroet. Gister se reën het mis gebring tussen die bome vanoggend. Voëls het ongeag die vreemde verskynsel op tyd hul liedere geroep, soos ek hierdie dag op tyd gegroet. Met 'n hart vol dankbaarheid, vol eerlike liefde, met hartsgebede vir die wat ek liefhet, het ek in stilte hierdie herfsdag met hoop en nederigheid begroet. Met die son wat deur die wolke breek en sonlig skadu's op die gras in gebroke stukke opgebreek. Skets my gedagtes beelde oor jou, verf blomme in al jou kleure, wanneer my liefde jou groet. Soos die sonneblom se blom het jou wese ryp geword in my, vorm geword, kleur gekry en groot geglimlag, vele sade van gedagte voortgebring, spyse vir die siel en vreugde vir die hart. Jy het blom geword, wat bokant vele uitstaan, bokant als wat ek is. Als wat ek ooit kon droom, het jy in een saamgevat, in 'n groot geel blom ineengebring en stilweg uitgerank. Dit was sonneblomgeel. Dit is my keuse om elke oggend blomme te oes. Blomme van die lewe, blomme van woorde en blomme in musiek. Blomme in innerlike stiltes van die mense wat ek ken, die wat ek liefhet, die wat ek moes agterlaat, die wat kies om elders beter keuses te maak. Dit is my keuse om gewoon te wees, eenvoud te omhels, om in my innerlike blomme te pluk, ter wille van vrede, vrede vir myself. Dit is my keuse om elke dag blomme te oes, Om vir elke omstandigheid en vir elke ding wat lewe, om blomme te offer vir elke dankbaarheid. Ter wille van my binneself, ter wille van innerlike vrede. Herfs. Dit word koeler in die oggende. Stilte en die ligte in die straat bly dieselfde. Die son skuif effe. Die visdam stoom deesdae op die water en voël se roep is ook deesdae later. Die kosmosse in my tuin, die stoot knop. Ek kan onthou, ek het dit vir jou geplant. Wou jou die jaar 'n bos vol gee, so wyd soos jou arms kan vat. Maar ook dit sal moet wag tot later. Ja, daar is vuurkole in die lug. Speels brand sonlig op die water. Herfs word stil, stiltes in my. Dit word kosmosse wat blom vir die herfs hier binne in my. Die gedig se naam is Herfs. Weer gesels oor die dans van die sonneblom. Ek sal my kop binnekort ander kant toe draai, na waar die son opkom. Hierdie gesig is net waar die son gister was. En moes ek dit net deurnag rustig hou, wag vir 'n nuwe dag voordat ek dit sonkant toe kan draai. Ek het my hart en kop, my gedagtes veel, my woorde stil. Als in my hart, elke oomblik van elke dag, wanneer ek dink aan jou, soos die sonneblomme in 'n stadige dans, sonkant toe gedraai. In watter vaas plaas ek blomme van geloof, as dit stikkend lê en ek woorde uiter wat beloftes van ruikers aan ander in 'n heel vaas beloof? Ja, in watter plek van my denke plaas ek woorde van begrip, as die lewe van nutteloosheid bokant lewens van sin en sinvolheid se skerwe voorkeur kry, en my knieë se velle geloof en ongeloof diep in my laat stry. Dit was Skerwe, geskryf deur Peer. Hoekom? Toe jy blomme in jou venster sit, het ek geweet. Ek het tog wel gewonder, was dit dalk 'n boodskap? Is dit een vir my? Ek het getwyfel, want hoekom sou jy van alle mense, hoekom sou jy blomme as boodskap wou los vir die man in my? Net vir jou, net vir jou. Is klein, ek weet, maar dit is vir jou, net vir jou. Sal jy dit aanvaar dat dit baie waarde, baie meer as goud dra, as ek dit gee en dit met jou deel? Is net vir jou. En jou alleen. Is klein, ek weet, maar die blom moes ek met my hart van moeder natuur leen. Dit is net vir jou. U het geluister na Veldblomme, 'n keur van gedigte geskryf deur Peer van die Kerk, gelees deur Margaret Bennett.